Sien ek, daar is soveel plekke en daar is nie tyd vir my om alles met jou te deel nie, maar daar is soveel plekke waar hy sê, ek is die God, die Heere jou God, wat jou na plek van rus gee, wat jou land, wat jou voorspoedig wil maak in die land wat ek vir jou gegee het. En ek gaan nie nou al die verse lees nie, maar ek wil net hê dat jy vanaand weet, dat die Heere het vir jou een land gegee. Ergens waar elkeen van julle functioneer, dis jou land. En in jou land wil die Heere jou vrede en rus gee. Hy wil hê dat jou land vir jou voorspoedig sal wees. Hy wil hê dat jy op 'n plek sal kom waar daai land vir jou 'n veilige plek sal wees, waar dit vir jou 'n plek sal wees waarin jy sal groei en voorspoedig sal wees. Maar wanneer ons nuwe land betree, meen dit nie daar's nie vyande nie. Wanneer ek na 'n nuwe vlak toe gaan, wanneer ek 'n bietjie wyer uittreë, wanneer ek verder uit my gemaksone uitgaan, dan meen dit nie dat daar nie teenkanting is nie. Dan meen dit daar is teenkanting of daar's, soos die Engelsman sê, daar's resistance waarteen ek kom vir my om uit te stap of na 'n ander plek toe te gaan of om nuwe land in te neem. Ek het so 'n paar maande gelede het ek bedien daaroor toe die Israeliete oor die Jordaan gaan en hulle neem Kanaan in. Ons vergeet, Jericho was aan die ander kant van Jordaan. Hulle moes Jericho gaan inneem in hulle beloofde land. En baie keer het die Heere vir my en vir jou nuwe dinge en hy wil vir jou 'n sterkte wees. Hy wil vir jou 'n sterk plek wees. Hy, God is your refuge, he's your strength, he's your strong tower. Verstaan jy, hy wil al daai goed doen, maar vir dit moet ek en jy instap in 'n nuwe plek in. Ek wil gou, jy hoef nie Leonard nou skrifte te gee nie, dit gaan te veel en te vinnig wees vir nou. I say, Deuteronomium, I say, know therefore that the Lord your God is God. Wie is hy? The Lord your God is God and he is faithful, sê hy. Hy sê, I am the great I am. Hy sê, ek is. Imagine, as jy vir iemand vra, wie is jy? En hy sê, ek is. Ek is. Ek is die groot ek is. Hy sê, God is in your midst. Hy sê, God is bringing you into a good land. Een plek van water, een plek van fonteine. Hy sê, en dan kom hy verder in Deuteronomium en hy sê, en God drijf jou vijande voor jou uit, dit wat teenkanting bring. En ek besef, terwyl ek hierdie dinge lees en deur hierdie skrifte gaan, besef ek, dat die Heere wil hê, dat ek en jy konstant vorentoe beweeg en nuwe grondgebied inneem. Geestelik wil ons nuwe grondgebied inneem, maar ons grondgebied is so klein soos die plekkie waarop ons staan. Ons wil nie uitreik nie. Ek kyk na 'n videoklip waar hy sê, waar is ons nasie? Waar is daai dae wat ons huil vir ons nasie, wat ons regtig huil vir die mense wat verlore gaan? Waar is daai waar ons op ons knieë sit en huil vir ons mense, maar ons saanik net oor onsself? Waar is die tyd wat ons op ons knie is en sê, Here, ek onthou julle wat doen Nehemia, toe die berig kom van dat die mure van die stad gebreek is. Hy sê, vergewe my, ek het gesondig, en dan sê hy, vergewe ons. Ons het teen u gesondig. En verstaan u, wanneer laas het ek en jy op 'n plek gekom waar ons eie sonde bely? O nee, ons bely nie sonde nie, want jy Marlene sê, sonde bewus? Nee, ek is godsbewus. Wanneer ek godbewus is, dan wys hy vir my wie ek nie is nie. En
verstaan jy, dan belei ek my sonde. Maar meer as dit, wanneer kom ons op die plek waar ons vir mekaar instaan, waar ek sê, Here, vergewe ons gemeente, Here, vergewe die Afrikaner, vergewe die Suid-Afrikaner, vergewe ons land. Ek sien hulle praat al hierdie goed oor die droogtes en die staf, en hy sê, en het kom vanmiddag net weer by my op, hallo, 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 hy het gesê, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hoor wat sê, hy sê, I will heal their land. Verstaan jy, ons land het genesing nodig. Ons dis droogte. Ons land het genesing nodig. Maar dit gaan mense vat wat op hulle knieën is. Vir een nasie. Nie net vir ons nie. Wie is God vir jou? Hoeveel vertrou jy om? Partykeer dink ek jol ons en vergewe my woord. Maar partykeer speel ons wanneer ons sê ek soek 'n ontmoeting met die Here. En hy sê kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, ek sal jou rus gee. En dis die rus waarvan hy praat, hy sê, God is, ek is die God wat jou rus wil gee in die land wat ek jou gee. En ek wil hê dat jy verstaan dat God se hart vir ons, sy hart vir my en vir jou, is dat ons in oorvloed en rus sal leef. Dat ons in vrede sal leef. Ek praat nie van vrede heeltyd buiten nie, ek van 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dat ek en jy sal stap in oorwinning en ek weet nie eers of ek sin maak vanaand. Maar wie is hy vir jou? In die School of Worship het ons een handboek en as deel van die handboek in een van die hoofstukke gebruik ons die name van God. En ek het net gedink, ek wil het vir jou lees, net om weer vir jou te sê, wie is God? Want ek weet nie wie hy is vir jou nie, maar ek wil vir jou sê wie hy is. En ek wil dit doen volgens sy name. Want sien, daar's 'n plek waar die Here jou moet kom ontmoet. Daar's 'n plek waar die Here my moet kom ontmoet. Waar hy my moet versterk, waar hy my moet ontmoet, maar vir jou en vir Suid-Afrika. Ons staan voor 'n verkiesing en gister, ek het dit nog nie eers met Mario bespreek nie, maar het voel vir my, ons as gemeente moet vas vir 'n tyd voor ons verkiesing. Ek praat van ernstig vas. Ernstige vas in gebed voor die verkiesing. Ek sê maar net, wil vir jou lees Adonai, the Lord, my great Lord. Dis wat het beteken. Elohim, the all-powerful creator. Elroi, die God wat my raak sien en sien betyker, dink ons God sien ons. Dink ons, ons is alleen op ons eie planeet. Ons voel geïsoleerd, ons voel weggeskuif en weggestoot. Maar hy is Elroi, die God wat my raak sien. El Shaddai, die meer as genoeg God. Immanuel, God met ons. En ek weet nie, miskien is hierdie vir jou eenvoudig en simpel vanaand, maar daar is iets in sy naam. Yahweh, of Jehovah, ek is die selfonderhoudende God. Jehovah Rapha, die een wat genees, gees, siel en lichaam. Jehovah Tsikunu, Tsikunu. God my gerechtigheid,
ons kan hier een reeks maken en elke week oor aan een naam bedien. Maar dat is nie tyd nie. God, my gerechtigheid, verstaan, want ek het, as julle teruggaan na die woord wat ek bedien het oor die wapenrusting, ek in hom, hy is my gerechtigheid stand. As ek in hom is, dan is ek gerechtig verklaard deur hom. Borswapen van gerechtigheid. Van die name van Jesus, almachtig, Messias, die gesalfde een, redder. Partykeer dink ons nie eers ons het redding nodig nie. Ons weet nie eers ons is stikkend nie. Ons weet nie eers ons is verlore nie. Ons is so selfonderhoudend dat ons nie eers weet ons het redding nodig nie. Gister sit ek met my dogter, sy is nou Beatrice, en sy sê vir my mama, en die trane loop, sy sê, mama, ek voel swak en ek hou nie daarvan. Sy sê, mama, ek hou nie daarvan dat mama heeltyd op en af loop vir my nie. Mama, skies laat mama loop. En dit bewys net ons punt van ons is so afhankelijk of onafhankelijk. Ons is so onafhankelijk van allemaal. En ons bou onafhankelijkheid in mekaar in. Zodat ons selfonderhoudend kan wees, maar net God is selfonderhoudend. Ek het nodig om op een plek te kom waar ek zwaar teruglee op wie hy is. Ek is nie veronderstel om selfonderhoudend te wees. Colette, jy het nie, jy is nie veronderstel om selfonderhoudend te wees nie, kom hier. Ons is lichaam, en soveel soos wat ons een baie keer haat, het ons mekaar nodig. Iemand sê hierdie week vir my, Karin, kom hier. Iemand sê hierdie week vir my, sal jy my toelaat? En ek wil sê nee. Ek wil sê nee. Maar sien net God is selfonderhoudend. Dat is iets van lichaam wees. En dat is iets van saam wees. En dat is iets van dit. Wat iets van God uitspreek. Wat iets van God deel. Wie is hy vir jou vanavond? En wat het jy nodig? Want hy wil jou kom ontmoet net daar waar jy is. Misschien voel jy verlore, dan sy jou herder. Hy wil jou lei na plek van rus. Die Heilige Gees wat jou vertrooster is. Dis wie hy is. Ons praat van die vrug van die Gees. Love, joy, peace, patience. Hy sê God is liefde. Die woord sê God is liefde. Ek wil hê dat jy verstaan. Leonard Meggins gaan vir my na. Een van die dele in die woord wat nie baie bekend is nie. 1 Korintiërs 13. Die woord sê, God is liefde.
Hy sê, liefde is langmoedig. En ek wil het verander vanavond. As die woord sê, God is liefde, dan wil ek sê, God is langmoedig. Vriendelik. Hy is nie jaloers nie. Ek weet, hy sê, hy is jaloers van God. Maar ek praat van liefde hier. Hy sê, hy praat nie groot nie, is nie opgeblazen nie. Wandel nie onwelvoeglik nie. Soek nie sy eie belang nie. Is nie blij oor ongerechtigheid nie. Is blij saam met die waarheid. Bedek alles, glo alles, hoop alles. Wie is God vir jou? Wie is God vir jou? Hy is liever vir jou. En ek weet, dis die grootste cliché en ek het nie lang terug hieroor bedien nie. Wanneer ons vir iemand sê, God is lief vir jou, of Jesus is lief vir jou, dan dink ons, dis een cliché. Dis die grootste openbaring wat ek en jy kan hê, is sy liefde. Sy liefde vir jou. En as ek vanavond net, as jy net een persoon is wat sê, okay, ek vat het, dan het ons gewen. Want sy liefde bedek alles. En niks is te groot vir hom nie. Iemand by die aanbiddingspan, was dat jy, Lanai, wat gesê het, soms voel ons is nie waardig nie, met die bagasie waarmee ons loop, dat ons nie waardig is om net te kom nie. Maar dis een leen, want wanneer ons kom, nes ons is sonder die met die bagasie, dan vat hy die bagasie. As ons hom sal toelaat, maar baie keer kom trots en skaam en skuldgevoelens, en het weerhou ons om net by hom uit te kom. En ek wil jou net aanmoedig, dat in die tyd wat voorlee, ek dink regtig ons gaan in die moeilike tyd in. Ek sê vir iemand, dit voel asof jy hamer slaan net nie ophou nie. Asof het net nie ophou nie. En weet jy, dis okay. Want hy, diep gegrond in sy liefdes wat ons nodig het. Daar's niks anders nie. So my gebed is dat jy openbaring van sy liefde sal hê, en dat jy net nou hier net sal toelaat dat sy liefde jou bedien. Ek weet, is nie 'n normale diens nie, ek weet, maar dis okay. So kan ek vra dat jy jou oë net vir ons gaan amper klaar maak. Maak jou oë net toe, en as daar iets is en jy sê, Here, ek weet nie eers wie u vir my is nie. Vader, ek vrou, dat jy net met die soetgeer van die liefde sal inkom. En elke honger, droe, seer, moe, moedelose hart sal kom aanraak. Here, kom lig op en kom versterk. Here, waar daar harte is wat miskien hard geword het,
bid ek dat u deur die Gees net sal kom en soos sagte deurdringende reën op haar harte sal kom reën. Deur die Gees, Here. Vader, ek bid ook dat U sal kom en ons hart vir ons land sal gee. Gee ons 'n liefde vir ons land. 'N liefde vir ons mense. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie liefde nie. Dan het ek 'n klinkende metaal. Of 'n leidende simbool geword. Al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet, al die kennis, en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit, en ek het nie liefde nie, sou ek niks wees nie. Al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Liefde is nie jaloers nie. Liefde praat nie groot nie en is nie opgeblase nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie. Is nie bly oor ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer. Maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Ons ken teen dele, en ons profeteer teen dele. Maar as die volmaakte gekom het, dan sal die wat ten dele is, tot niet gaan. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind.
geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Nou sien ons die Here speel en hy raaisel maar eendig van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendig sal ek ten volle ken. Net soos ek ten volle geken is. Nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Here, ons het U nodig. Stort die liefde oor ons uit. U het dit reeds gedoen aan die kruis.